Hallo en welkom. My naam is Amike. Ek is 'n verpleegsuster wat my eie pad stap met PTSD. Hierdie is 'n plek waar ons dit gemaklik maak om oor die ongemaklike goed te praat. Waar eerlike gesprekke tyd kry. Want soos koffie is die lewe nie altyd soet nie. Soms is dit bitter. Hier deel ons daai stories. So kom sit saam met ons, luister en voel. En dalk, net dalk, voel jy jy is nie alleen nie. Welkom by My Storie Met. Diep in my stilte hoor ek jou naam, tussen die skeure waar my vrese slaap. As alles breek en al my kragte gaan, staan nog jy, staan nog saam. Welkom. Vandag het ons 'n ongelooflike gas, iemand wat baie bekend is op sosiale media en 'n groot inspirasie is vir baie vrouens. Sy is 'n besigheidsvrou en sy is iemand wat real en raw is. Sy deel die regte gevoelens wat sy voel daai dag. Sy is nie iemand wat net wys die glitz en die glam van die wêreld nie. En ek dink dit is wat my so aangetrek het na haar toe, dat sy nie voorgee soos wat ons op sosiale media sien nie. En vandag gaan ons kyk wie is die gesig en wie is die persoon agter die mooi gesig van Farming Blondie. Ons gaan 'n bietjie meer uit indelf in Luzaan en kyk wie is sy en wat is haar storie. So Luzaan, baie baie welkom by Dankie. vandag se episode. Baie baie dankie. Ek waardeer. Ek wil graag begin met jou kinderlewe, want ek dink dit is so belangrik altyd om, want soveel van ons goed begin eintlik by ons kinderlewe. Watse tipe voorbeeld het jy gehad van verhoudings toe jy jonger was? My ouers het ons grootgemaak. Ek dink die eerste is dat ek gehoor my ma en my pa skree op mekaar en that was the worst I've ever heard. Dit was vir my, my ma het ons baie goddelik grootgemaak. Nie perfek nie. Hulle het ook maar partykeer laat aande gekuier en jy weet, nie perfek nie, net mens. But my pa het ons grootgemaak met die vers van "Seek ye first the kingdom and all things shall be added unto you", en dit is soos ingeprent in my en my boetie in ons lewens vandag nog. En my ma het as ons beklei of enige iets, het sy gesê, "Was it true, was it kind, was it necessary?" En dit is hoe ons groot geword het en my ouers het regtig waar, hulle is 38 jaar getroud, nie perfek nie. My ma bel gereeld, dan sê sy, "Gaan jou pa kom haal of gaan ek kom pos of ek kan nie meer nie." Maar hulle is net mens, dit is normaal. Dit is normaal in 'n normale huwelik om mekaar te irriteer of te beklei. And I've only realized that now. Ek het nou eers begin besef dat oeps, daai is normaal. Wat ek gehad het was glad nie. Maar wat het ek geweet? Wat het ek geweet op my ouderdom? Sure. En vertel my 'n klein bietjie van jou skoolloopbaan en verhoudings toe jy jonger was. Watse tipe verhoudings was jy in gewees toe jy nou byvoorbeeld nou hoërskool, universiteitsouderdom, daai tipe ouderdom, watse tipe verhoudings het jy toe gehad? So ek het nooit daardie ondervinding of experience gehad nie, want ek het hom ontmoet, letterlik, ek was in ons Londen, Margate Beach vakansie, my eerste vakansie ooit op 16 jaar oud, my beste vriendin van al die jare gaan kuier. Hy is ouer as ek. Ek ontmoet hom 5:00 die oggend op Margate se beach, is 'n strand, en hy is van Johannesburg. Ouer as ek, eerste ouetjie wat nou in my belangstel. Toe het ek nou op daai stadium het ek al 'n eetsteurnis ontwikkel, bulimia, en ek het toe nou, ek het my hele laerskoolloopbaan was ek oorgewig, hoofdogter, maar oorgewig en nog altyd ge-emotional eat. Dit was nog altyd 'n ding wat ek gehad het and you obviously still have it, maar jy leer om te deel daarmee. En Ek het hom ontmoet op 16 en ek het uit letterlik het ek gedink, "This is it," en ek het huis toe gegaan en het my pa gesê ek het my trouman ontmoet. En my pa het gesê, "Wat weet jy van 'n trouman op 16?" En ek was soos letterlik, ek gaan met hierdie man trou. Ek weet, En ja. soos dis die eerste man wat ooit in my belang gestel het of ouetjie en ek is soos, wow, en ek is soos, nee, ek is head over heels. En ag, 'n jaar later toe het hy ons Londen toe getrek, rugby opgegee en op 18 was ek al verloof. Op 19 het ek getrou. My eerste kind gehad op 23. Nou kyk, my ouers het my baie ordentlik grootgemaak en ons morele waardes is verskriklik sterk. En dit ek prent ek in my kinders nou nog in, is dat ek het getrou want ek het nie geglo in seks voor die huwelik nie en al sulke dinge nie. So ek het op 19 getrou. Wat weet jy op 19? As ek nou terugdink, dan dink ek, sjoe, wat as ek nou 'n dogter moes hê, wat sal ek vir haar sê as dit my dogter was? En die situasie hoe dit sou gewees het, maar ek het my pa die ander dag gevra, toe sê ek, "Daddy, hoekom het jy my toegelaat om op 19 te trou? Ja, ek het twee pragtige kinders uit 'n sulke huwelik, maar en dit sal ek altyd voor dankbaar wees, moet ek eerlikwaar sê, maar my pa sê wel, met wie kan met jou redeneer, want jou persoonlikheid is baie baie sterk." Ja, so hy sou jou in elk geval nie kon keer nie. Hy sal my nie kon keer nie en ek dink ek het ook baie dinge van hulle af weggesteek en weerhou, want mens voel maar skaam. Jy voel baie 100%. Skaam en ashamed en jy weet dit moenie so wees nie, maar jy weet ook nie, because what do you 100%. know? What do you know? 100%. Ja. Ek wil net gou 'n klein bietjie teruggaan na, jy het gepraat van bulimia en die emosionele eet. Waar dink jy stam daai vandaan? Wat was daai wat jy probeer weg of hoekom het jy comfort probeer kry in die kos? Wat is die root van daai emotional eating? Want dit was voor jy hom ontmoet het. So waar dink jy kom dit vandaan? So dit het ek, ons was op die plaas, nog my hele lewe op die plaas gebly, ek's 'n plaasmeisie. En ag, by die skool was my broer in hoërskool en my broer was baie populêr en dan sal hulle hom noem Nakkie se sussie. Dit was sy nickname en dan sê hulle Nakkie se suster en ag, ek wil tog net so nog my hele lewe wou ek nog altyd net aanvaar geword het. Jou Ek wou eie nog altyd net identiteit hê. I've always just wanted to be good enough. Ek wou nog altyd ingepas het en ek wou so graag net, of ek nou die maarste kon wees of ek die beste kon wees of dit kon wees. Ek wou nog altyd net aanvaar geword het. Dis al, that's all I ask. Dis net just accept me, want ek is 'n groot persoonlikheid. Ek is nie 'n boksie mens nie. Ek is 'n Checkers partytjie mamma. Ek is 'n wow, too much. En mense, daai Checkers partytjie, net om tussendeur te spring. Daai was nie om enigiemand te impress nie. Daai was letterlik ek wat dit wou doen en al my kinderpartytjies, my seuns het so gelyk, want ons het bitterarm groot geraak, wat mense nie weet nie, en ons het nooit partytjies gehad nie. My ouers kon dit nie vir ons gee nie. So everything I do now vir my kinders se verjaarsdae is extreme, want ek is so bang hulle mis uit. En vir 'n lang tyd het ek way overboard gegaan, want ek wou net aanvaar geword het en ek wou soveel dinge vermom en die seer wegsteek. En nou besef ek, maar ek is goed genoeg. Ek was nog altyd en ek hoef nie, ek kan 6 kindertjies hierdie jaar by Kabba se verjaarsdagpartytjie gehad het en dit net genoeg van alles. You don't have to have so much. 100%. En jy sou nog En ek steeds is genoeg. genoeg 100%. Jy sou nog steeds genoeg gewees het. Dink jy 100%. daai mind shift, waar dit verander? Waar dit verander van, maar ek is genoeg. Waar daai gaan verander van, ek het hierdie aanvaarding nodig. Ek moet ander mense se aanvaarding kry, want ek dink dis eintlik waaroor dit gegaan het. Jy het aanvaarding gesoek by ander mense en dit nie gesoek binne in jouself, wat om te besef dat maak nie saak wat nie, but ek is genoeg en soos jy sê, al pas ek nie in 'n Checkers boksie nie of 'n wat ook al, I am enough. Waar het daai kopskuif gekom? So vir baie jare in my huwelik moes ek hoor ek is 'n vet piep. Ek is way too much. Niemand sal ooit in my belangstel nie. Jy's net te veel. Jy's net te veel. Niemand gaan anyway ooit in jou belangstel nie. En ek het een oggend 4 uur na 'n laat aand se kuier het hy my gewurg, hy het my in my gehou en hy gesê, "Vanaand pee ek jou dood," en hy het sy gun begin kok en ek het gehoor hoe skree my oudste seun. En ek het net besluit, ek het hom so gekyk in sy oë en ek het net sulke haat gesien, sulke woede teenoor my en ek kon dit nie verstaan nie en ek het my lank in my huwelik het ek begin besef en elke keer as hy my vloek en iets sleg sê of daar's 'n ander vrou of daar's nog iets, het ek net altyd gesê daar gaan 'n dag kom. Is amper daar. Ek's amper daar. En dit was 20 jaar, maar ek het elke keer vir my gesê is amper daar. Is amper daar. Ek is amper daar en daai oggend sal ek nooit vergeet nie. Ek het my kinders gedra kar toe. Almal het geslaap. Ek het gekruip na my ekskoonma se kamer toe en ek het die sleutel gevat van die kar en ek het die tuinjong betaal en vir hom gesê, "Maak die hek oop asseblief. Hier moet ek uit." En ek het daai oggend besluit en ek het gery op daardie grondpad en I left the dust behind. En ek het nooit weer omgedraai nie en ek het die locks op die huis verander en ek het gesê nooit weer in my lewe. Dit was nie die eerste nie, but it was the last time. It was the last time. En ek is so En ek trots op gaan jou. nie en ek gaan nie laat my kinders ooit weer dit hoef te sien nie. En ek gaan nooit weer dat ek moet hoor hoe pleit my kind, "Pappa nee, pappa nee." En ek kon net nie meer daardie geskree kon ek nie meer nie. Ek kon nie meer nie. En ja, ek het daai oggend het ek daardie haat in sy oë gesien. Ek het hom so gekyk en ek het net asof die Here vir my bo menslike krag gegee het en ek het net gesoos ek het gesê, "Doen dit net. Doen dit net. Soos doen dit net. Just get it over with." Maar ek het gery daar and the dust I left there, it stayed. It stayed behind and I never looked back, ja. Dis wonderlik. So ek wil net gou 'n klein bietjie teruggaan na, okay, toe het jy hom nou ontmoet en dit is nou jou trouman. Jy het vir pa laat weet, dit is my trouman, ek trou, ek is dol verlief. Vertel vir my so 'n bietjie van die begin van die verhouding, want of course in the beginning everything is sonskyn en rose en dit is net wonderlik. Vertel my 'n bietjie van die begin, want natuurlik sou jy nie met die persoon getrou het as jy geweet het wat jy vandag weet nie. So daar moes ook 'n gelukkige tydperk gewees het in die begin. 'n Tannie van my ma het my so rukkie terug gebel en sy het gesê, "Luzana, onthou jy toe ons op die plaas by julle gekuier het net voor jou troue en daar was weer 'n dronk bekleierery?" Kyk, ek is glad nie 'n groot drinker nie. Ek het op 'n stadium deur 'n dip gegaan wat ons by 'n braai, dan sal ek nou maar lekker gekuier raak, is maar nou net, maar ek is nie elke naweek soos my vriendinne, almal wat my ken. Ek hou nie van elke liewe aand, elke naweek die dronkste by 'n party wees nie. Ek hou nie daarvan nie. Dis nie wie ek is nie. En toe hy my ontmoet het op die strand, was uiteindelik die nuwejaarspartytjie op Margate was 'n groot ding. En ek het eintlik Oros gesit en drink, want dis al wat daar was en ek het soos nie gedrink nie en dit was vir hom 'n groot ding. Hy het gesê soos hy het nog nooit iemand gesien wat my vriendin was vir my ouderdom en soos it was the party, like jy moet nou dronk raak. Wie kan nou die dronkste wees? Jy moet nou my En ek is soos, trouvrou wees. Jy drink nie. En ek het soos gesê soos, luister, ek drink nie. Ek gaan nie hier drink nie, want my ma-hulle, ek is van die plaas. My ma-hulle het soos ek weet van ek weet nie waar ek môre wakker raak nie. Ek wil nie 'n baba nou hê nie. Ek is bang net daar kan enigiets met my gebeur. Kyk, ek is so bang vir doodgaan. Ja, die Ek stad. probeer nie van die goed probeer ek nie. Ek bly eerder weg. So, ek dink die verste wat ek sal gaan is met lipstiffies rondspeel, want ek het nie eers oorbelgaatjies of tattoos nie. Maar jy verstaan, dit is hoe ek is as mens. Ek is baie versigtig. En snaaks genoeg, iemand het vir my gesê, "Luzana, onthou jy daai partytjie by daai braai toe hy so met jou en jy het jou goed gevat en jy het die pad afgestap?" En ek sê, "Nee, ek onthou dit nie." Ek sê, "Maar hoekom het julle my gestop laat ek omdraai? Hoekom het julle my gaan haal? Hoekom het julle laat ek aanhou loop nie?" Verstaan, so sulke goed kan ek nie onthou nie. En met my life coach wat ek nou huidiglik werk, jou mind het 'n jy het daar's 'n liedjie wat sê, "Daddy says we don't do divorces." En ek dink I stayed way too long than what I should have. Nommer 1, want ek wil nie my familie en mense teleurstel nie. En dan ook wie skei? Soos nee, jy skei nie. Al het ek volgens die Bybel en alles die volle reg gehad, het ek die reg gehad om te skei. Maar nee, ons skei nie. Ons skei nie in ons familie nie. Daar is nie so ding nie. Okay, daar is nie so ding nie. Maar daar is ook nie gewees in ons familie wat ek vir niemand gesê het eintlik nie wat daar in my huwelik was nie. Maar daar was goeie tye, 100% was daar goeie tye. But the bad outweighed the good. En ek besef dit nou. Ek besef dit nou. Die goeie tye het altyd gelei. Dit begin goed en dan is daar drank. en pelle en vrouens en dit raak net hoe donker die nag raak, hoe donkerder raak die dinge. So dit was net vir my, ja, it was not something that ek dink nie ek kan altyd, ek baie keer dink ek soos, wow, so sjoe. Wat jy deur Ek is. onthou goed soos een aand wou hulle randomly ons was by 'n troue uit die dorp uit en hulle wou by 'n plek ingaan om dwelms te koop en ek was soos, "What?" En ek soos, ek klim nie uit die Dit gaan deur karretjie. al jou Julle teen al jou beginsels. Maak nie saak hoeveel Savannah lights ek in 'n tipe, maar ek klim nie uit die kar uit nie. En ek was aan my hare in die pad afgetrek, soos, jy gaan in, en ek was soos, Here, asseblief, soos met my soos half bietjie gekuier, soos, Here, asseblief, soos, Here, beskerm my, en ek kan nie onthou of vir jou verduidelik hoeveel keer het ek gebid en gepleit en gesê, Here, asseblief, Here, help my. Ek het altyd so gesit op die plaas en dink ek, Here, is this it for me? Is dit regtig, is dit hoe ek vir altyd gaan leef? Soos, is dit dit? Is this it? En die Here het vir my baie keer gewys, maar jy weet, mense is in jou menslike natuur wil jy glad nie hierdie goed raak sien nie, want jy hoop nog 'n baba gaan dit verander. Jy hoop net nog 'n jammer, nog 'n bos blomme. Ek het nou 'n wet wat sê ek soek nie jou jammers nie. As jy vir my jammer is, koop jy nie vir my blomme nie. Daar is nie blomme, koop jy omdat jy my liefhet. Jy koop nie vir my blomme omdat jy wil jammer sê nie. Ek soek nie geskenke of Gucci parfume of spa naweke omdat jy jammer is oor 'n vrou of oor 'n fout of oor 'n vloek. Dis 'n Daar siklus. is net nie Dis so daai ding nie. siklus. Dis daai siklus van jy koop iets want jy het iets verkeerd gedoen en dan's alles oukei en dan gebeur dit weer en dan koop jy en jy heg nou daai aan al daai trauma wat jy gehad het van elke keer iets kry wanneer hy iets verkeerd gedoen het. Ja, 100%, en dit is absoluut 'n reël vir my en dit is net dat ek sal dit nooit weer toelaat dat eerstens dat 'n man so met my praat, dronk of nugter nie. En ek sal nooit weer my eie worth question nie, because ek weet ek is baie, maar ek weet ook ek is genoeg. En 100%. ek sal nooit weer dat enige iemand my twyfel in my plaas van wie ek is as vrou nie. Want ek weet en ek dink as hy hierdie kyk selfs vanaand, sal hy sê hy sal nooit weer 'n ander vrou soos ek kry nie. Ek is nie perfek nie, but I really stayed. I stayed through everything. Ek het gebly deur baie. En daar's baie vrouens, daar's grappies op TikTok waar mense sê, "Honey, why did the bank just message you?" Nou guys, daai gebeur actually in regte lewe. Soos ek sien 'n pel, 'n boodskap uit Duitsland wat sê, nou hy het gereeld oor see gewerk en goed, en dit sê, "I miss you." En ek soos, maar daai ou is nie Engels nie en daai ou, verstaan, daai ou is nie Engels nie en daai profile picture van daai vrou, hy's ook nie 'n hippie nie. So wat gaan nou hier aan? Ja, nee, oh my goodness. So verstaan, so ek sien nou die humor daarin. Dit maak nie minder 100%. seer nie. Dit maak nie minder seer nie. Nee. Ek moet sê dit is nog eens my kinders se pa. Maar dit is nie iets, ek haat hom glad nie. Hy het absoluut haat my natuurlik, because as jy ekstreem narcissus is, mense besef dit glad nie en ek sê dit nou vrylik, want dis wat hy is. Hy moet hierdie prentjie skets sodat almal hom glo, sodat 100%. hy dadelik eerste sy sê gesê het Sy en dan ego. boom, jy weet. Yes, en 100%. hy kon tot vandag toe, dit is nou, ons is nou al hele 2, 3 jaar wat ons, hoe lank is ons nou geseparate? Anyway, en hy het net gesê, hy het nou die dag vir my gestuur, "Ek haat jou so dat ek sal eerder die kinders afskryf en hulle nie sien nie as wat ek jou moet sien." En dit is hoe hy my haat, want hy kan tot vandag toe nie aanvaar dat ek elke dag opstaan. Sy kinders eet nog steeds elke dag. Ons gaan skool toe, ons survive, al is dit net en al moet ek deur nagte, al moet ek dit probeer, al moet ek dat probeer, even if I have to do, it's always been, ek het nog altyd 'n plan moes maak. As hy ons langs die pad los of so iets. So ek wil net hierdie storie deel met jou. Ons was by 'n rugby game. Dit is alles het die Here is in, want ek het nog altyd net die Here gehad. Ek het niemand gehad nie, net die Here. Dis al wie ek nog altyd gehad het and he's the only one that's never disappointed me. En dit sal ek altyd dit is wat ek het. Jou En nou testimony, ek dis het 100% jou testimony. Yes, en ek het een aand het hy wou met ons 'n verskriklik gevaarlike pas ry en ek onthou Willem geskree het, "Pappa, asseblief, laai ons net uit," en hoe meer ek vir hom sê, "Laai ons net uit, ons sal loop, ons sal 'n plek kry, ons is in die middel van nêrens voor 'n stadion en asseblief, ek smeek jou." En die kinders is hysteries, en ek is net soos, "Here," en ek het net my kop so gesak en ek was net, "Here, asseblief, vanaand verongeluk ons dood." En toe ek my kop so lig, toe tref hy 'n ander kar en hy spring toe uit en hy Oh my hardloop goodness. weg. En hy hardloop weg en hy los ons net daar sonder 'n foon, sonder 'n sleutel, sonder niks. Ons sonder 'n kaart, ek en my kinders in die middel van nêrens. En daar kom twee mans by die rugby stadion uit en hulle is my skei prokureurs toe nou op die einde van die dag. En hulle Werk was die so goed lewe vir dat ons. hulle dit, kan jy Hulle dit is so glo? goed gewees. Hulle het my kar getow na betaal daarvoor. Hulle het gesê, "Jy betaal vir niks." Hulle het my kar ingetow. Hulle het my gevat, my kinders, hulle het hulle gastehuis opgeoffer en in Nelspruit en hulle het actually teruggery Pretoria toe dat ons, ek en my kinders, 'n veilige plek kon hê. En hy het gaan verder kuier en hy het ons kom soek miskien die volgende dag 12 uur se kant en daai was soos die aand 11 uur. Maar die Here het ons nog steeds beskerm. Irrespective of what happened, die Here het ons beskerm en hy het daai mense op ons pad gesit en toe sê ek nou dag vir my prokureur, toe sê ek, "Wys jou net hoe werk die Here. Daai aand het jy nooit geweet dat die Here jou in veelvoud gaan seën omdat jy vir kabbatjie op jou nek gedra het tussen hierdie Oh my massa mense word. deur." En hulle het eintlik by die verkeerde hekke uitgekom en hier kom hulle op ons af en hulle sê, "Kan ons help?" Ek sê, "Ja, ek weet nie waar ek is nie, ek het nie 'n foon nie," en ja, ag, sulke goed is soos it's now bygones. It's bygones, but it's part of my story. En ek wens net 100%. daar is soveel vrouens wat in my selfde posisie sit. So there's nothing special about my story. Die enigste ding is julle het nie 'n platform om dit op te deel nie en julle is skaam om dit te deel, want niemand wil die label skei hê nie. 100%. Niemand wil daai label hê nie, maar partykeer is dit net 'n ding jy moet besluit, wat gaan nou die beste wees vir jou en jou kinders op die einde? What's going to give you peace? En wat gaan jou as mens net veiliger laat voel? En ek moet seuns grootmaak vir die volgende generasie. Ek maak twee seuns en mans groot wat daai movie het ek ook gekyk, It Ends With Us. En toe ek dit kyk, het Ag, ek dis soos besef, wonderlik. ja, dit was soos toe ek soos, "Sjoe, dit is so waar, it ends with us." Dit is 'n 100%. Siklus van 'n vorige generasie en toe is dit nou hy en toe is dit wel, dit was die oupa en toe die pa en toe hy en it's not gonna be my boys. It's not gonna be my boys. Dit gaan nie hulle wees nie. Ek wil net gou vra, so julle was nou getroud gewees. Wanneer was die eerste keer toe jy nou, kom ons sê, die eerste keer wat hy iets gedoen het wat miskien fisies of emosioneel abusive was teenoor jou? Hoe het jy gevoel daai eerste keer? Want ek dink dis nogal 'n skok van alles is half oukei, ons is gelukkig, nou ek sien nou 'n ander kant van hierdie persoon. Kan jy nog onthou die eerste keer en die gevoel wat jy gehad het toe dit die eerste keer gebeur het dat hy dalk fisies of emosioneel abusive teenoor jou was? Ja, ek kan dit eintlik baie duidelik onthou. Ek onthou toe het my snot sulke bubbles gemaak het dat ek het actually op die vloer op die plaashuis voor die kaggel gelê en skree huil. Soos, "Hoekom ek? Hoekom dit?" Soos, nie dit nie, Here, soos altyd worsteling met die Here. En sometimes he has to break us to make us. Ja, 100%. Al Wat het vat dit gebeur hoeveel daai jaar. aand? Wat het daai aand gebeur? Ek het 'n boodskap op sy foon gesien en foto's van iemand wat op ons plaas gewerk het. Ja, en dit was vir my Baie erg. Het jy Vernederend. dit Vernederend. Of course. Because hier's ek wil genoeg wees. Ek wil tog net Kom terug na jy wil weer eens net daai aanvaarding hê. En Ek sien hier die het jy klein ou gedink jy die lyfie, ek sien aanvaarding. die Ja, ek's hierdie klein lyfie. Ek het kyk agter myself. Ek gee jou nie 'n rede nie. So why? If I Partykeer sê ek soos, mens verstaan as jy iemand 'n rede gee. Dan is dit nog steeds nie 'n rede nie. But I gave him no, ek het hom Niks. geen rede nog Niks. nooit gegee nie hoekom dit gedoen het. En dan het hy baie keer gesê, "Dis nie jy nie, dis ek. Ek het 'n monster in my en dis nie jy nie, dis ek." En ek het hom elke keer jammer gekry. Ek het hom elke keer jammer gekry. Ek het elke keer gesê, want dis my hart. Jy kan my vanaand, ek het nog altyd gesê, "Ja, jong, jy kan my vanaand skop, môreoggend maak ek vir jou Woolworths breakfast." Dis wie ek is. Ek is nie 'n Goeie mens wat hart. wrok en haat in my hart dra nie. Ek is net menslik, maar ek dra nie wrok en haat nie. Ek dra nie wrok en haat nie. Ek doen regtig waar nie. Ek dink ek het net te swaar laste al moes dra en reeds wat ek dra, dat ek het nie haat teenoor hom nie, soos glad nie. Ek het nooit gehaat nie. Ek voel maar net soos dis baie unanswered questions. Like, ek wonder net hoekom Hoekom? was dit, ek baie keer het ek gewonder, was Hoekom? dit omdat ek so baie was? Ek het nie verwag jy moet my elke naweek Louis Vuitton toe vlieg nie. Ek het nie soos, I had no demands. Ek het nie, ek het self myself, I built myself something. Ek het vir 8 jaar 'n autistiese sentrum opgebou, van 10 kinders van die Transkei na 197 kinders wat ek Oh, gehad het dis op die plaas. wonderlik. My eie speech en OT therapist, alles gehad. So I built myself this amazing place. En ek het nog altyd daai passie gehad en ag, dan het die lewe my maar weer gebreek en dan kom COVID en dan kom daar nog 'n vrou en dan kom maar dit en so ek moes elke keer maar net opstaan. So dit is maar net ek het 'n baie sterk fighting spirit in me. So Omtrent. En ek dink gelukkig, as dit nie was vir want daai spirit nie, was jy dalk nou nog daar. Heel waarskynlik. And if I didn't build myself a brand and if I didn't, as ek nie opgestaan het elke dag nie, het ek en ek het gaan lê, het ek nou nog daar gelê. Ja. Ja. En jy het gepraat van hy sê altyd daar's 'n monster binne hom. Wat dink jy is die rede dat mans so abusive teenoor vrouens is? Wat is jou opinie teenoor dit? Dink jy dit is maar net geneties? Dink jy dit is childhood trauma? Dink jy dit is, want ek weet hulle kan ook verander, maar die verandering moet van jouself afkom. Dit gaan nie net gebeur nie, net soos enigiets in die lewe. En dan wil ek jou ook vra, okay, kom ons antwoord eers daai vraag. Definitely childhood trauma. Childhood trauma. Definitely. Hy het altyd gesê, and he'll deny this now, maar hy het regtig altyd gesê hy wil nooit soos sy pa wees nie. En hy wil nooit, nooit. En ek dink hy het baie goed gesien as 'n kind en hy het my baie dinge vertel. En dit het hom baie and that's why I stayed, want ek het hom jammer gekry. En wat sal tog van hom word? Wat soos nou kom hy deur dit. Nou gebeur dit met my. Ek is nou maar, ag, okay, ek moet dit nou maar vat. Dis nou maar seker my doring in die vlees. I have to carry my cross. Ek moet hom nou maar dra. En ja, dit is net, ek het hom jammer gekry. Ek het hom jammer gekry because he went van 'n kind af. Dis childhood trauma en is goed wat hulle sien en it becomes so, dit word so acceptable. Dit is soos it's normal. It's a 100%. norm to see. Pa slaan vir ma of pa soen vir niggie of tannie of oom of en dit gebeur in duisende huise, julle. Ek moet dit 100%. net sê. Ons lê nie klem op hierdie gesin nie. Ek lê net klem op die feit dat ons storie is nie iets anders. Daar's baie mense wat dit oorkom. Baie mense. Dit 100%. gebeur vandag, dit gebeur nou vanaand soos ons praat. So dit gebeur oral, maar ek wil dit nie vir my seuns hê nie. So die keuse het ek vir my seuns gemaak. Ja. Ek wil jou graag vra daaroor, as jy nie kinders gehad het nie, dink jy jou keuse sou dalk verander het as daar nie twee seuns betrokke was nie? Dink jy dit sou dalk Definitief. Regtig? Ek sou Wat laat jou lank dit al dink? Ek was so bang. Ek het soveel nagte dan as ek soos co-parenting, nou sien ek my seentjies loop met hierdie tassies en hulle moet, nou hoef ek dit nie eers te doen nie. Ek doen dit nie eers nie because daar hy soos een of twee keer 'n jaar, okay, nou wil ek hulle sien, nou wil ek hulle nie weer sien nie, of Kabba was Dinsdag in teater, hy weet nie eers of Kabba nog leef nie. Soos dit is net 'n ding van hoe minder ek van hulle weet, hoe beter. Soos En ek kan dit nie verstaan nie. Ek kan Soos ook nie. dit is soos dis jou enigste twee seuns, jou bloed. Soos ek kan dit nie verstaan nie en ek moet sê ja, ons is deur baie trauma. Hy wou baie keer het hy gesê dan het hy gesê hy wou gisteraand nou homself skiet en dan het hy nou die kinders voor hom gesien of en dan kry ek hom jammer. Maar Want hy manipuleer verstaan jou. Dis presies wat hy doen. Hy manipuleer jou So sodat hy weet jy gaan hom weer jammer kry en dan begin daai siklus net weer. So ek het elke keer gevoel, vrek dit as dit ek sal myself nooit kan vergewe as hy dit doen. En wat sê ek vir die seun? Soos ek het nou okay en tot nou die ander dag het hy gesê ek het 'n interdik en alles teen hom en hy het nou eendag vir my gesê soos ek gaan jou ek wil jou skiet soos Oscar vir Reeva geskiet het. Soos dit is hoe en hy het dit gesê soos en dit is dit is my verskriklike goed en nou dink ek terug en ek dink, after everything I stayed, hoe jy my verniel het, verneder het en gebreek het en jy dink jy het nou nog die mag om daardie goed Om oor my my te te beheer. spreek. Ja, en my Om te my te beheer. beheer. En my te beheer en wie ek dink hy dink dan gaan ek nou maar gou-gou hardloop hof toe of hiernatoe. Nee, ek is op 'n punt waar ek sê is wat ek sê, let go and let God. Ja, dis Jy kan nie waar. glo jy kan nie glo dat alles op hierdie stadium, dit is vir my die moeilikste ding wat the most rewarding thing. Hoe meer iets in my lewe huidiglik gebeur, hoe meer sê ek, Here, beloof my net U het hierdie. Ek het gisteraand ook net 'n oomblik gehad van alles is net vir my te veel. Ek het tot 2 uur toe vannag gewerk en dit was net vir my alles is net te veel. En toe moes ek net ek het hierdie nood gehad om te bid en ek het opgehardloop kamer toe en ek het op my knieë geval en die deur toegemaak en I just needed that moment en ek was soos, Here, het U hierdie? Het U hierdie, want ek het dit nie. Dit is nie maklik nie. Ek kan nie vir enigiemand verduidelik en daar's ma's wat single parenting doen. Daar's 100% ma's baie. wat daar baie, nie net ek nie. Maar en dis hoekom ek my storie op sosiale media deel. Ek het vanoggend moeg wakker geraak, maar jou kind gaan dit onthou. Jou kind gaan onthou 100%. mamma Jy was het daar. deur nag gewerk sodat ek vir jou vandag R150 se snoepiegeld kan oorsit. Omdat ek wil hê jy moet cool wees tussen jou tjommies. Mamma wil tog hê jy moet aanvaar word. Mamma wil hê jy moet die beste hê. Mamma wil hê jy moet net Adidas dra, want ek's tog so bang die mense dink ons is hierdie, verstaan, soos maar daar's soveel goed wat jy nog moet deurwerk en trauma wat jy moet deurwerk en dinge. Ek bedoel, ja, ek en my oudste seun is meer deur as ek en my kleintjie, met hulle pappa, maar ja, Willem, ek moet sê, dit is my hy is ook nou 'n emotional eater en hy het ook baie worsteling in hom. Ek probeer hom help en bystaan soos ek kan. Bid baie vir my kinders. Ek probeer hulle leer ons het niks behalwe die Here nie. Bid. Het julle gebid? As hulle uitslaap, het julle gebid? Bid asseblief, my kind. Bid. Dis al wat ek heeldag vir hulle sê. Ja, shame. So, ja. Ek wil graag terugkom na jou seun toe wat jy gesê het. Wat is jy die spytste oor met hom wat alles gesien het en deel was van alles en hoe dink jy kan hy herstel van daai trauma wat hy ervaar het? Hy het in die badkamer ingeloop in die plaashuis en ek en Willem het op die bed gesit. Willem was 4, 5 en hy het met sy geweer in die badkamer ingeloop en daar het 'n skoot afgegaan en dit was toe 'n cracker wat hy gelaai het en Willem se geskree, "My pappa, nee!" En toe hy uitkom, toe loop en lag hy en hy lag en hy sê, "Pappa sal dit nooit doen nie, my seentjie." En toe sê ek vir hom, "Hou jy daarvan om ons so te sien huil en pleit? Dis asof jy daarvan hou. Dit gee vir jou 'n Genot. En genot." Dit definitief. Dit baie keer het hy dit het as ons so geskree, hy en pleit het, het hy gelag, het hy begin hysteries lag. En Willem, en ek sê baie vir Willem, dan sê ek, jy is nie hy nie. Jy is nie hy nie. Jy is jy. Jy is nie ek nie, jy is nie hy nie. Jy is jy en jy's genoeg. Hy's in 'n baie moeilike stadium. Hy's nou graad 8, hy's 'n tiener, dis nuwe skool. Ja, dis Dit baie is moeilik. alles is so nuut. Dit is ek weet nie of my pa in die land is nie, ek weet nie waar hy is nie, ek weet nie wil hy my sien nie, ek weet nie hoe ek op, nou die aand daag hy op by die rugby. Hy is en ons hoor, o, hy is in Spanje en toe is hy by die rugby en toe het hy op krikke en hy lê en drink bier langs die rugbyveld en hy het 'n pen in sy been en ons is soos maar Ons het nie geweet, ek soos, hallo, jy's Daar's terug in niks die land. inligting Okay. nie. Geen niks. En as 'n mamma hart maak dit jou hart seer, want daai aand het ek Kabba het rugby gespeel en gelukkig is die twee hoërskole naby aan mekaar, so 3, 4 kilos, maar ek moes van die een skool Kabba se 3 rugby games kyk, jaag om in tyd Willem se afskop nie te mis nie. Nie wetend hy lê langs die veld nie, soos I'm doing this alone. Ek jaag soos 'n malle wragtig om net alles in die lewe gedoen Alleen. te kry. Maar ja, ek bedoel net, dit is soos daar's en dan is daar mense wat so mooi kan co-parent en daar's mense wat so hoe soos dis iets wat ek Van nou twee mee kante worstel. af. Van twee kante af. Dit is die probleem. Dit moet van al twee kante afkom. Dit kan nie van een kant afkom nie. Dit is onmoontlik. Ja, dit Dis is onmoontlik. verskriklik hartseer. Dit Dit is vir my is. verskriklik hartseer en ek het nou die dag weer vir hom 'n boodskap gestuur en toe sê ek vir hom, jy weet, die lewe kan ons nooit weer terugdraai nie. Jy het altyd gesê jy wil nie jou pa wees nie. Want sy pa het ook twee kinders wat hy ook geen kontak mee het met van sy eerste vrou nie. En toe sê ek soos, jy het altyd gesê jy wil nie jou pa wees nie. Jy het altyd gesê jy sal die beste vir jou seuns gee. Soos hoekom wil jy hulle nie sien nie? Waar's Soos daai pa? Waar's daai persoon? Mis jy nie dat wat vat dit, nê, om jou kind elke oggend 'n video call en elke aand? What does it take? What does it Niks. take? Hoekom nie? Niks. Soos dis wat ek mee worstel en ek het hom gevra en dis daai boodskap, ek het jou amper geboodskap vandag, daai video wat ek gemaak het. Ek het hom gesien. Ek het hom gesien. Ek het jou amper geboodskap vandag en vir jou gesê soos en daar's soveel dinge wat ek nog wou sê en wil sê, want hoe pla dit jou nie? So kan drank dit net so lank demp en sekere goed dit net so lank demp en 'n nuwe girl net so lank goed genoeg is, maar dis jou 100%. bloed, dis jou seuns, hulle lyk nes jy, dis jou kinders. Hoe doen paas dit? En daar's ma's ook. Daar's mans op die platform wat vir my kom en dan sê hulle, hoorie, dis nie net so, kom ons hou dit nou, Kom ons ons hou hou dit dit nou by mans en gender, yes. Yes. So ek wil net sê, soos as jy vanaand of eendag hierdie podcast raak kyk of raak luister, die lewe is so. Ons is nie guaranteed van môre nie. Ons kry oor môre of oor 'n week 'n diagnose en ons kry net soveel tyd Per of ons ongeluk. draadjie word vanaand geknip, young or old. Ek bedoel, en ek het ook toe ek hom sien op sy kruk, op sy bene en sy wat ook al, en toe stuur ek net vir hom, wys net hoe werk die Here, en ek sê toe net vir hom, want min mense gaan verstaan, maar as jy die Bybel reg lees, we even have to pray for those people en om te Dis die sê, moeilikste, Here, help né? hom en Here, help hom en dink tog aan sy saligheid en sy siel. Soos dis iets wat ek moet dit doen. It's expected of me. So dis hard om te sê dink aan sy siel, vergeet hom nie, waar ook al hy is in die wêreld, vergeet hom nie. En ek bedoel, ons het baie kere as ons beklei het en dan was lelik, dan het hy daai kant van die bed gebid en ek het die kant van die bed gebid, jy weet. En ek het altyd vir hom gesê ons gaan moet bid hieroor, en toe Kabba nou die aand kom, toe sê hy, "Mamma, ek dink nie pappa bid meer nie." Toe sê ek, "Maar dis okay, ons kan vir hom bid." Ja, dis pragtig. Ja. Het jy hom Ons al kan vir hom bid. Het jy hom al vergewe? As jy nou regtig eerlik in jou hart vir jouself kan sê en wat hy aan jou gedoen het, het jy hom al vergewe? Ek het hom vergewe lankal en ek het dit ook vir hom gesê. Ek het hom vergewe vir sy sosiale media uitlatings. Ek het hom vergewe vir alles wat hy al kwyt geraak het. Ek het hom vergewe vir dat hy my nou nog wil skiet. Ek vergewe hom elke keer soos wat ek hom in die 20 jaar vergewe het. Ek sukkel om te vergeet. Ek sukkel om te vergeet. Ek sukkel om te begryp. Jy sê jy's lief vir 'n persoon en jy doen sulke goed. Ek sukkel om te begryp dat 'n vrou wat deur alles gebly het, deur alles. Ek bedoel, daai tyd kon jy nog MTN ag, MTN state trek en ek onthou die een aand 11:23 PM was ek in Johannesburg en hulle was op die plaas en een van my vriendinne was gebel en ek bel haar en ek sê, "Maar wat gaan hier aan?" Nee, hulle het my net genooi vir 'n braai, hy en sy pelle." O, okay. Nog ene. So Ja, ek het hom vergewe. Daar's net baie dinge wat ek gereeld met aan dink en partykeer selfs van droom en partykeer net as ek so stil raak, ek sit nooit, ek hou nie van musiek in die kar nie en dan sal ek ry en as ek ry, dan dink ek aan so baie dinge. Dan dink ek net, ag Here, jy weet, soos, en wat ek eintlik wil sê is, toe ek nou die dag vir my boodskap stuur, toe sê ek vir hom, dit, die Here slaap nie. Kyk nou wat het gebeur met jou, maar dit wys jou hy stel nog in jou siel belang. Lang, Want my ma sê altyd, as die Here nie meer ondervindinge stuur nie, as die Here nie jou deur storms sit nie, dan moet jy begin bekommerd raak. En lately I've been through quite a storm. So ek gaan nie lieg nie, dis asof die storms net Jy's al hoe meer raak. beskermd. Maar tog het ek in laasweek ook met vir iemand gesê, dis 'n snaakse vrede wat jy ervaar as jy onder attack is. Wat jy weet, jy soos, dis asof jy het hierdie Kalmte. bodyguard. Dis amper Ek is hierdie nie bang nie. kalmte. Ek het hierdie bodyguard, soos die bodyguard is gewapen. Ek is veilig. En dit is nie, dis iets wat jy nie vir mense kan verduidelik nie, en ook as jy nader aan die Here begin kom, ek dink die afgelope tyd, een van my nabye vriendinne was ook vandag hier so my gehelp in die admin en alles, en ek het vir haar gesê ek dink verskriklik baie aan die ewigheid en ek wonder baie, dink mense nog aan die ewigheid? Dink Dis 'n goeie mense nog vraag. Dink mense nog dat ons is nie hier vir altyd nie? What we do now matters, what we say matters. Elke boodskapie wat jy gaan tik op sosiale media, of dit nou op 'n celebrity se haarsny is, ons gaan rekenskap gee vir elke ding. 100%. So die ou Luzaan het altyd bewyse gehou en altyd 'n video footage en altyd voice notes en ek hou alles, maar die ou Luzaan sou dit gegee het en my punt bewys het en my As 'n man wapen. gestaan Jy het. sou dit gebruik het as 'n wapen. Kyk, ek sou full force in fight mode gegaan het en gesê, want ek hou niks van onregverdigheid nie. En die afgelope tyd, as ek sien die word sulke paragrawe van my getik en die word hierdie goed van my gesê, dan dink ek, is okay. Ek weet baie, ek kan baie sê, maar ek bid tot vir hulle en sê, Here, wees tog met hulle, want ek weet jy sal nie ongestraf, dit gaan nie ongestraf 100%. verbygaan nie. Jy kan nie. 100%. Dit is net, ja. En So hoë dit bome is al vang die vrede meeste wat ek wind, het. né? So Ek hou nie bedoel van daai gesegde nie. My ma sê dit altyd vir my. Dan sê ek soos, mamma, maar ek wil nie 'n boom. Nee, is okay. En my ma sê dit altyd. En ek sê altyd vir my, ek sê altyd, ek wil nie daai boom wees nie. Ek wil nie 'n hoë boom wees nie. Ek wil net 'n blommetjie wees en ek wil okay wees. Ja. Maar ongelukkig is die lewe so en dit is 100% waar wat jy sê. Voel jy dit was nodig om hom te vergewe vir jou om aan te beweeg, of dink jy dit was nie nodig vir jou om hom te vergewe nie? Ek dink nie jy kan aanbeweeg as jy hom nie vergewe nie. Ek dink nie jy kan aanbeweeg as jy 'n vriendin, 'n pel, 'n eksman, 'n familielid, 'n pa, iemand vergewe nie. Ek dink nie daar is vrede vir jou pad vorentoe as jy nie vrede vind vir jouself nie. Jy moet self eers vrede ervaar. En forgiveness comes with peace. Dit loop so. 100%. Dit loop so. En jy kan glad nie vrede verwag op jou journey ahead as jy nie hom vergewe het nie. En jy moet ongelukkig en gelukkig moet jy. Ek wil net vir jou vra, wat is vergifnis? Hoe lyk vergifnis? Wat is vergifnis? Vergifnis is, ek wens jy kan wakker skrik en besef die lewe is in 'n oogwink verby. Die lewe is in 'n oogwink verby. Vergifnis is you did it all. En wat het dit jou gebaat? You lost everything because, ja, dit is net vir my, ekskuus. Dit is net, jy moet net besef dat, ja, vergifnis vir my lyk, dit lyk vir my mooi. Dit lyk vir my, ek wens net vir die seun se onthaalwe. Kan jy besef jy mis uit. Jy mis uit op elke tandjie wat gewissel raak, elke tandemuis, elke storie, elke prentjie. Ek weet nie of ek my pappa moet inteken op 'n prentjie by die skool nie. Jy mis uit op gaan hulle van hom hoor op Vadersdag of nie? Moet hulle vir hom iets doen, moet hulle nie? Jy mis jy ja, dit is vir my hartseer. Vergifnis is, dit maak jou sag. So jy sien dinge anders. Jy sien hierdie, jy wens tog net hy kan ook vergewe sodat hy kan ervaar wat jy kan ervaar, en slegs as daar daardie vergifnis is van beide kante, kan daar soveel vrede wees. Oh, definitief. Ja, dit is vir my net, vir jou kinders wens mens dit maar net altyd dat hulle, ja, en vir hom ook. Ek wil nie hy moet eendag as 'n ou mens wakker raak en besef, like, I wasn't there. Ek was nie daar nie. Ek was nie daar om teater toe te gaan oor en oor nie. Ek was nie daar om rappie te kyk nie. Ek was nie daar om te hoor wat gebeur het by die skool. Ek was nie daar nie. Sjoe. Ek dink vergifnis is ook, jy sien nie meer die monster nie. Ek dink jy sien daai monster is nie meer daar nie, want jy het nie meer vrees nie. Daai vrees is weg en sonder daai vrees kom, of sonder die vrees is daar vergifnis, want daar's kalmte en daar's nie meer daai, jy sien nie meer daai monster nie. Jy En ek sien dink net dit is mooi. hier mooi. Ja. Ek wil vir jou vra, watse deel van jou het jy verloor in jou huwelik? As jy as Luzaan en daai trauma wat jy deur is vir daai lang tydperk wat jy gebly het en jy vasgehou het en jy aangehou het en nooit opgegee het tot waar dit net te veel was nie en jy daai, en ek wil sê, die brawe stap gevat het, want dit is nie maklik nie. Watse deel van jou het jy verloor in jou huwelik? Watse deel van Luzaan is weg as gevolg van jou huwelik? Drome. I had so many dreams. But it doesn't mean you have to stop dreaming. Dit meen jy droom nou net anders. En ek moet sê wat van my weggevat was, was dat FBI agent galore. Jy check, ek sal deurnag jou foon ondersoek. Ek doubt altyd. Ek dink altyd daar's OCD. jy soos konstante doubt, self-doubt, konstante ek is nie goed genoeg nie. Maar ek weet ek is, maar daar's nog steeds hierdie stemmetjie wat die menslike natuur wat vir jou laat glo, okay, kyk search history, kyk Google, kyk TikTok, kyk, jy moet alles gaan soek, soos want daar moet iets wees. Dit kan nie goed, dit, jy soek die heeltyd fout. Die Luzaan wat net jy, daar's 'n Luzaan wat baie keer uitkom wat ek net heeltyd soek. Hoe kan dit so goed wees? Hoe kan iets so mooi en goed wees en so opreg wees? Dis nie moontlik nie. It's not possible because I've never known that. So dit is nie moontlik nie. It's too good to be true, daai sê ding. En ek wag vir die, ek wag soos wat is die waar is dit? En dan Waar is en dan dit vir die Kabba sê uitvang? Kabba sê eendag, hy sê, Oom drink bier, maar my pa drink een en raak hy baie lelik. Hoekom raak oom nie lelik nie?" En sulke goedjies en dan sê ek soos dan sê ek so, "Sjoe," soos uit die mond van 'n suigeling. Daar's baie dinge wat hulle sal sê en dan sê ek so, "Sjoe, sjoe." Hulle weet, hulle is daardeur. Ja, so ek sit en wag op hete kole. Ek is altyd op hete kole because ek kan nie glo daar ek kan nie glo, al weet ek nou ek is genoeg, kan ek nog steeds nie glo dat ek geluk verdien nie. Ek kan nie glo dat ek aanvaar word vir wie ek is nie. Ek kan nie glo dat ek blomme kry, nooit vir 'n jammer nie. Ek kan nie glo dat ek nog nooit dronk gevloek was of gestamp was of gestoot. Soos, waar's dit? Hoekom gebeur dit nie? Hoekom Soos, is jy nou in 'n ja. normale verhouding? Ja, wel, toe ek blykbaar hoor ek dis normaal. Who knew? Oh, So, sjoe, dit maar ek is moet ook sê, daar was normaal, maar daar was normaal op tye wanneer dit So dit sou lelik wees en dan moes daar nou hierdie 2 weke hierdie voetjie voorgesit word. Ek gaan nooit weer drink nie. Ek gaan nooit weer dat nie. Ek gaan nooit, asseblief gee my net nog 'n kans. En it becomes such a sick pattern dat jy naderhand dit is net oor en oor dieselfde roetine en jy aanvaar dit maar net. You just go with it, want you just go with it. Dit is so hartseer dat jy bly in daai patroon. Dis net soos, oh, okay, great, ek kry nou weer blomme, parfuum. Okay, maar jy's so blinded. Vir so lank was ek blind. Ek wou nie die sleg sien nie. Ek wou nie glo dit kan waar wees nie. Ek wou glo omdat ek bid dat die Here hom sal verander. En Willem het eendag op sy bed gesit, toe sê hy, "Sjoe," ek sê, ek soos, ons moet net aanhou bid, en hy sê eendag vir my en hy sê, "Mamma, ek bid al 12 jaar, dink jy hy gaan regtig verander?" Toe dink ek, "Shame, maar hy's maar net eintlik 'n ou seentjie dat hy nou so iets sal sê," maar was my Dis baie kosbaar wonderlik. om te dink dat en weet jy wat, ek moet bysê, die afgelope tyd lees ek en elke keer as ek my Bybel oopmaak en ek het nou al die plekmerk ook geskuif, dan sê dit niks is by God onmoontlik nie. Nothing is impossible, en ek bid die afgelope tyd, Here, wat is die wat U heeltyd vir my wys, wat is nie onmoontlik nie? Wys dit vir my, want ek begryp dit nog nie, want vir 20 jaar bid jy en jy Dis lank. en jy bid miskien nog steeds nou vir die seun se onthalwe. Nie vir En jou hulle nie, maar vir die genesing. seuns. En dat jy tog sal verstaan wat is dit dat nie onmoontlik is nie. Nie onmoontlik dat hy in vrede sal sê hallo, dankie. Weet wat iets vir my baie mooi nou die dag was, was 'n paartjie wat ook deur back and forth en hektiek tye is. En die man het op sy sosiale media gepost en hy het gesê dankie vir die happy birthday en dankie vir die mamma wat jy vir ons drie kinders is. En ek was so, "Sjoe, gaan ek ooit so iets kry? Gaan ek ooit 'n dankie kry? Soos is dit in my kaarte om te dink, lê dit vir my Gaan daar 'n lê dit dankie ooit wees? Sal daar ooit 'n dankie wees dat jy as ek kragmeter gepiep het, 'n plan gemaak het. Dankie dat my kinders warm gaan slaap het, dat hulle altyd geweet het hulle is veilig, dat hulle altyd kon huis hê. Hulle kon huis hê en tuis wees en veilig. Waar gaan ek daai dankie ooit kry? Ek weet nie. Ek weet nie, ek kan maar net, dis miskien niks is onmoontlik by die Here nie. Ja, 100%. En mens Maar weet nie het jy wat dit hierdie nodig? podcast sal doen nie. Het jy dit nodig? Ek wag nie daarvoor nie. Ek wag nie daarvoor nie. Maar dit sal vir my ter wille van my seuns, want my kinders is nou al op so 'n punt wat hulle, wanneer hulle hulle pa sien, wanneer in 'n blue moon hulle pa sien, dan is dit soos bly net weg. Bly net weg van hom af. Laai ons net hier af. Laai ons en dan laat ons dit tot daar loop en moenie met hom praat nie, anders gaan hy mamma vloek en asseblief, asseblief. So mens wens net dat daar mooi kan kom uit, soos ek wil nie meer met jou wees nie. You did the most to break me. Ek is nou okay, maar jy bly nog steeds hulle pappa, fact. En 100%. ek wil net hê dat my kinders moet weet dat dis okay. Karlien van Jaarsveld skryf 'n liedjie, partykeer is twee huise beter as een huis. Een, ja, 100%. En dit is baie, baie waar. En daai liedjie het ek oor en oor gespeel, selfs toe ek nog getroud was, in die kar, kliphard, vir hom. En net laat hy kan begin besef, en ek het gereeld goed gesê soos, jy weet, ek gaan jou eventueel los. Ek gaan en ek dink net hy Dink jy het het jy ag, jy ooit sal geglo? Ja, ek wou nou net vra, Nee, dink hy jy het het jy nie. ooit Nee, hy het nee. baie gesê jy sal my nooit, nooit los nie. En ek dink dit is waar die oorsprong van die haat huidiglik kom, is daai van hoe het jy dit gedoen en hoe doen jy dit? I just have to. I have to. Ek Het nie 'n moet. keuse nie. Ja. Sjoe. Maar ek wil graag weet, watse advies sou jy vir iemand wat nou vanaand kyk, wat by die huis sit en in hulle hart weet dat hulle nou in daai posisie is wat jy was. Wat sou jy vir daai persoon uit jou hart uit vir hulle kon sê wat jy wens jy dalk kon gehoor het en dalk vroeër dan kon gegaan het? Wat sou jy vir daai persoon sê by die huis? Dis nie jy nie, dis hy. Jy is goed genoeg. Jy is waardig vir opregte liefde en jy mag gaan. Dis oukei. Let go. Jy mag gaan. Jy mag gaan. Daar is soveel wat ek vir vrouens wil sê en nog gaan sê en ek het vriendinne wat partykeer in die nagte vir my sê, "Stuur vir my 'n kode, ek moet by jou kom wegkruip. Hy my nou in die muur gegooi," en jy weet, sulke goed. So dit gaan nie net, dit gaan oral so. As jy vanaand 'n vrou is en jy sit en kyk hierdie, jy is nie al een nie. Ek was nie al een nie. Dis 'n keuse. Jy gaan miskien nie nou gaan nie. Jy gaan miskien nie môre gaan nie. En dis wat ek vir my een vriendin sê. Ek sê, dan haat hulle mekaar en slaan mekaar en trek uit en trek in en trek uit en dit is absolute warrelwind van emosies, but eventually the day you leave, you leave the dust behind. Jy gaan net eendag op 'n punt kom en dit gaan wees genoeg. Niemand kan daardie keuse vir jou maak nie. Nie jou ouers nie, nie 'n prokureur nie, nie hierdie podcast nie, niemand, nie jou beste vriendin of jou sussie nie, net jy. En as jy vanaand hierdie kyk en sê, "Maar as my man brandewyn in het, dan vloek hy my ook." Geen vrou verdien dit nie. Nee, jy doen nie. En môreoggend dan was hy die skottelgoed en hy maak die huis aan die kant en hy is nou vreeslik jammer en hy, kom ons gaan doen iets en ag my vrou, jy lyk so pragtig as jy wakker raak. Kom aan julle. Kom ons as vrouens is mos nou meer intelligent as dit. Daar is geen perfekte huwelik of verhouding op hierdie 100%. aarde nie. 100%. Maar daar is mense met respek en waardes, morele waardes en wat maak die verskil is dat as jy seuns in jou huis het en hulle sien daardie voorbeeld, dit word 'n generasie. Jou skoondogter gaan daardeur moet gaan. Jou skoondogter gaan moet huil, jou skoondogter gaan moet skaam kry, jou skoondogter gaan verneder raak. En wil jy die ma wees wat 'n seun grootgemaak het wat 'n vrou so verniel het? Nee, ek sal dit nie op my kan vat nie. Nooit Nee, ek nie. sal nie. Dis terrible. So as jy 'n vrou vanaand is en jy kyk hierdie, jy's nie alleen nie. Jy gaan miskien nie nou gaan nie, maar daar gaan 'n dag kom. Daar gaan 'n dag kom en ek beloof vir jou, as jy niemand het nie en jy was soos ek op 'n plaas en jy het jou mure al hoe hoër begin bou, gaan op jou knieë en pleit. Pleit met jou alles. Jy het nie 'n tydperk van hoe jy moet pleit nie. Jy pleit en die Here weet. En baie keer het ek nie eers woorde gehad nie, maar hy het geweet. So bid en praat met niemand daaroor nie en los dit in sy hande en ek beloof jou, iets gaan net gebeur en you're gonna know and you're gonna know it's my time. Is genoeg Dis nou. wonderlik. Wat dink jy is die rede dat, of wat is jou rede ook dat jy so lank gebly het? En ek weet dit kom altyd op hy gaan verander en ek dink hy gaan verander en ek bid hy gaan verander. Maar op watter punt kom mens om dat mens besef maar hulle gaan nie verander nie en ek wil amper sê meeste van die kere raak dit of net erger en dit verander nie. So dan sit mens met situasies waar die vrou dalk dood is per ongeluk of jy weet en situasies wat baie baie erger kan eindig. En hoekom of wat is die redes wat jy so lank gebly het? Wat het jy jouself maak glo dat ek kan nie hier uitloop nie, want hoekom? Want ons lees en ons bid en ons moet glo dat die Here het al baie wonderwerke gedoen en hy kan mense verander. Maar dan is daar ook 'n ander deel wat sê as dit in sy wil is. Onthou, dis nie altyd ons wil nie. Dis in sy wil. So wat jy bid is nie altyd jy asseblief Here verander hom en dit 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 dit. En ek moet vir jou sê dat ek het hom jammer gekry, want ek het altyd gedink wat sal van hom word, because I know what he came through as a child. Ek het gedink wat sal van hom word. Ek het hom jammer gekry en hy het altyd gehuil, verskriklik gehuil en soos regtig gepleit asseblief op sy knieë soos moenie my los nie. Hierdie keer Ek gaan smeek verander. jou. Ek gaan hierdie keer verander en dit was baie kere, baie baie kere en Daar was tydperke wat hy vir soos miskien 2 maande ophou drink het en dan gaan dit weer soos, jy weet, soos jy het altyd hierdie Siklus. bietjie hoop. Dit is soos 'n EKG en hy gaan so heeltyd. En 100%. jy weet, en tot jy daai piek piek Ja, nee, dan is en jou dit laaste asem uitblaas en dan besef jy, ek het vir myself eendag gesê, wil ek vir nog 10 jaar so leef? Nee, ek kan nie. Ek kan dit nie doen nie. Ek kan dit nie indink nie, ek kan dit nie sien nie. Nee, ek kan nie. Ek wil nie en ek gaan nie. Ek kan nie. En dan die laaste vraag wat ek jou wil vra voordat ons aanbeweeg na die positiewe toe en wat jy nou mee besig is, want dit is ook 'n groot deel van jou storie. Twee vrae eintlik. My eerste vraag is, wat was jou diepste, donkerste tyd of oomblik in daai huwelik gewees? En die tweede vraag is, as jy met hom kon praat nou, soos wat ek hier sit met jou, wat sou jy graag vir hom wou sê? So die eerste vraag, vra my gou weer. Wat was jou diepste, donkerste, most vulnerable oomblik in jou huwelik gewees wat jy, you just had no way out? Wat was jou diepste, donkerste oomblik? Ek dink die aand wat hy ons langs die pad gelos het. So, met die rugby, daai Ek het gevoel is ons regtig so niks en ons veiligheid so niks dat 'n kuier is net soveel lekkerder. Net ons langs die pad te los. Ons het niks. Ons is in donkerte, ons is in 'n plek wat ons weet nie waar om te gaan nie, wie gaan ons help, soos, but nou dink ek vir myself, I should have known then. As hy toe nie belang gestel het nie, nou verwag ek hy moet nou belangstel in die kinders, so. Daar's soveel dinge wat ek aan kan dink, maar ek dink daar was 'n baie donker oomblik vir my, want ek het nie geweet what happens next nie. Ek het nie geweet, hy sê hy was dronk, hy het weggehardloop van die Speedkop sou hom toegesluit het, dan kon hy nou nie weer oorsee gaan werk het nie en wat ek verstaan, wat sou van ons word? Wat sou van ons geword het as dit, as dat, jy weet, ek is altyd 'n mens wat aan sulke goed dink. Maak my nie 'n negatiewe mens nie, maak my 'n realis. Soos wat kon gebeur het met Kon ons? gebeur het. En as Verstaan? dit nie prokureurs of goeie mense was wat julle gehelp het nie, wat kon gebeur het? Ja, en ek het soveel verloor. Ek het soveel verloor in my lewe. Ek onthou, ek het nog altyd 'n oog gehad vir mooi goed en ek sal nou nog sê toe ek geld gehad het, die mense lag as ek dit sê. So mense kyk nou my huis en al my goed en dan dink hulle, en nou dag het ek 'n video met 'n Hunters boot sit, toe sê ek toe ek geld gehad het, Gehad want het. almal kom so en sê soos, oh, jy suffer glad nie, en inteendeel, wat ek eintlik wil sê is hy het een aand, hy het altyd goed gebreek in die huis en hy het een aand, het hy, ek het, ja, judge me now, but julle plaasvrouens weet, ek het hierdie R8000 se porseleinlamp en dan die ander een is ook R8000, so ek het twee mooiste lampe, ek het die een nou nog hier, en die ander een het hy geweet hoe lief is ek vir daai lampe, want ek het dit spesiaal bestel, en hy het dit so gevat, hy het dit so stukkend gegooi, en ek onthou net elke keer wat hy iets stukkend gegooi het, elke liewe keer, daardie haat, daardie geluid, daardie goed wat hy so gebreek het, en ek het soveel verloor, en ek het net gedink, ek het eendag hom gesê, as jy so aanhou, dan gaan ons niks oor hê nie. Ek en die kinders het gevlug en gaan bly ons in 'n hotel, en dan, ek het my eerste bank, my duurste Armand Du Preez hoekbank, 'n baie, baie duur bank, en dis R68 000 'n bank gewees. En maar is 'n lifetime guarantee, julle. Ek het op die plaas, dit was my eerste bank wat ek gekoop het na ons troue. En ja, hy het as en hy weet hoe lief ek daai bank was en is, en hy het gesê, as jy nie nou huis toe kom nie, dan sny ek hierdie bank. Dan sit hy met die mes, dan sê, gaan ek hierdie bank nou opsny. Kykie, en baie mense sal lag, maar ek hou van mooi goed, van my aardse goed. So as ek daai deel in die Bybel lees van wat daai laaste deel om in die ewigheid in te gaan, verkoop alles wat jy het, dan blaai ek vinnig om en sê ek, wag. Wow, ons gaan Ek nog gaan net daar daai kom. Ek gaan nog Work daar in kom. Blaai net progress. gou, blaai net gou, blaai net gou. Ons is nou daar. Ons gaan net gou aan na die volgende hoofstuk toe. Ons kom terug. Ons kom terug. Ons moet terugkom. Ons gaan Verkoop weer alles wat kyk. jy het. Verkoop alles wat jy het en dan voor jy die ryk jong man in elk geval en Ja, so ek het baie verloor. Ek het baie verloor en ek het besef dat ek graag nie nog meer wil verloor nie. Ek het baie van myself verloor en dan nog baie aardse goed ook verloor. Ek het opgebou en hy het afgebreek en ek het opgebou en hy het afgebreek en dit kon net nie meer, it was a vicious cycle, dit kon net nie meer so aangaan nie. Ja, so. En wat sou jy vir hom wou sê as ek nou hy was wat hier gesit het en hy luister? Wat sou jy vir hom wou sê? Sjoe. Ek is jammer, maar ek moes. Ek moes. Ek kon nie meer nie. Ek kon nie meer nie. Daar sou niks van my oorbly nie. Niks. As ek nie, I had to save myself. Dis oukei om bietjie selfsugtig. Dis oukei om bietjie selfsugtig te wees. I had to save myself. I had to choose me. I chose you over and over, but this time I had to choose me. Ek is jammer. Sjoe. Dis wonderlik. Dis wonderlik. Sit jy nog met baie trauma of dink jy waar is jy op jou genesingspad? Want daai tipe goed is trauma, daai geluide wat as iets breek, skrik mens, jy weet, 'n vinnige backfire van 'n kar en jy vinnig in PTSD. Waar is jy op jou genesingsproses as dit kom by die trauma wat jy moes deurgaan in daai huwelik? Ek het baie trauma, baie trauma. As iemand so vir my kom, dan kry ek dadelik soos 'n is net as iemand net 'n grappie met my maak, dan sê ek, "Asseblief, moet dit nooit weer met my doen nie." En ek kan nou vir jou so sê, moet dit nooit weer met my doen nie. Iemand het nou aan so gemaak met hulle foon om vir my te gooi en ek onthou hoe 'n foon my op my gesig getref een aand in 'n bakleiery en ek onthou daardie pyn en ons het een aand het ons van mense afgekom en toe trek my kerel van die pad af en die kinders freak uit. Hulle is soos, "Wat nou? Wat nou?" En ons is soos, die oom wil net piepie en die life coach sê toe vir my, jou neurons in jou brein werk so dat jy elke insident wat gebeur het, relate jy nou nie met iets goeds nie. Jy relate, as iets onverwags gebeur, relate jou neurons dit as daardie slegte trauma. 100%. So wat ons volgende keer gedoen het, wat ons toe moes doen, het sy ons geleer dat, okay bulle, ons gaan nou gou-gou stop langs die pad, gaan julle saam piepie, berei hulle Voor hulle, voor. Ja, voorberei. Ja, so hulle het baie trauma, meer as ek, baie, baie meer as ek. My kleinseentjie is ontsettend bang vir sekuriteit en vir polisie, verskriklik, verskriklik bang. As hy hulle sien, dan hy word heeltemal hysteries. By sy Checkers partytjie was my advokaat, is 'n vrou daar en sy het actually gesien wat gebeur het, maar hy het toe, sy pa was obviously nie meer daar nie, maar hulle het vuur aangesteek, die mans, en toe het iemand 'n bier so oopgemaak. Toe freak hy uit, toe sê hy, "Asseblief, dis my partytjie, ek smeek julle, geen braai, almal gaan beklei, julle gaan, nee, julle moenie vuur maak nie, julle mag nie braai nie, dis my verjaarsdag." En daardie is soos goed wat ek nie besef het my kinders actually, so dis meer die kinders, maar ek het natuurlik trauma waar ek soos in goed onthou en dan, of as ek, ja, net is iemand net te hard of net te skielik of net enige iets. Ek het nog obviously natuurlik daai PTSD wat baie gereeld terugkom. En party nagte dan sweet ek so, dan is dit asof ek worstel en ek sweet en ek skrik wakker en dan is ek soos, okay, ek's okay. En een nag so 2:00 die oggend, ek en die seuns hierso en 'n rak in my kombuis breek met al my koppies. En my oudste seentjie skree, want sy hele kamer is die kant en ek is heeltemal daai kant, was 'n helse slag en eerste ding wat hy gesê het, "Dis pappa," maar hy was hysteries. En ek het gesê, "Seun, nee. Nee, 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 jy's Jy's okay. veilig. Julle kan nie, hy kan nie hier inkom nie, jy's veilig." Nou, ek wil ook net baie duidelik stel dat hy's nie hierdie walglike monster nie, maar hy het een in hom. Hy het werk wat hy moet doen aan homself. Hy het maak nie saak die prentjie wat hy vir sy nuwe meisie of familie of wat ook al skets nie. Ek was 20 jaar elke liewe dag saam met daardie man wanneer hy nie oor see gewerk het nie en hy kort hulp. En totdat hy dit besef, nie ander nie, totdat hy dit besef, No 100%. one can help him. Niemand kan hom help nie. Hy's nie 'n slegte mens as hy dalk nie drink nie en hy's op medikasie. As he's not a bad person. Ek het hom hoeveel keer dokter toe gevat om probeer hulp te kry, dan drink hy vir 3 maande die pille en dan so, he's not a bad person when he's a little okay. But hy het regtig hulp nodig. Hy moet deur kindertrauma werk voor hy enigsins iets kan doen. 100%. Daai trauma moet eers aangewerk word, presies soos wat jy sê, voordat hy enige stap verder. En ek bid en ek hoop regtig dat dit nie te laat is vir hom nie en dat jou kinders se genesingspad ook goed sal lyk en ek dink daar's baie wat nog verwerk moet word met hulle en ek Ja, bid ons dat het nog hulle ons het 'n journey. Ja, en ek dink, ek weet dis 'n baie moeilike vraag, maar blameer jy jouself enigsins vir die trauma van jou kinders? In 'n mate doen ek, want hulle verdien dit nie. Ek wonder partykeer moes ek maar eerder die leerbank prys gegee het en in die hotel gebly het. Moes ek maar eerder aanhou ry het en nooit omgedraai het nie. Moes ek maar eerder die eerste keer moes ek al besef het. Ek moes al vroeër, ek kon lank al, ek kon lank al, as ek terugdink, I could have packed us up and left. My ma se huis sou oop gewees het vir ons. Ek weet dit. Maar ek was te trots. En ek blameer myself oor my trots en wat sal die mense dink? En hoe gouer jy besef, nie worry wat die mense dink nie. Want dit maak nie saak nie. Daai Dit mense nie. gaan nie op die long journey saam met jou nie. Die mense gaan nie op hierdie healing journey nie en jy verloor mense langs die pad. Dis Jy verloor oukei. daardie mense. Dis oukei. It's Dis okay to oukei. Ek sit baie aan die eetkamertafel en dan is dit so leeg hierso en dan dink ek, ek sit alleen en ek voel oukei. Ek sit Dis vrede. alleen en ek voel oukei. Ek is oukei in my huisie en ek is oukei. So hou op worry wat gaan die mense sê. 100%. Dis baie, baie waar. Besef En dit ek wens vroeër. Ja. En ek wens meer mense kon dit toepas, dat hulle gaan in elk geval nie eers regtig worry nie en die mense wat regtig worry, gaan daar wees vir jou en jou ondersteun. So 100%. hoekom sou jy in elk geval wil in so tipe in ander mense se aanvaarding en opinies wil leef? Ek wens mense kon dit net sien, dat jy dink mense gee eintlik so om oor wat aangaan in jou lewe. Dis 5 minute en dan is dit verby. Dan is dit verby. En die Daar is mense twee wat dinge regtig daar is. Ja. Daar is twee dinge wat 'n mens baie vinnig moet besef as die lewe jou plat slaan, en dit is wie's nuuskierig en wie gee regtig om. Daai is baie waar. Wie saam met jou op die trein vir die regte redes en wie's daarso om eintlik jou te help? Ja, ek noem dit die gravy train. Sodra die gravy Gravy train train, stop, ja. is niemand daar nie. As die gravy train stop, waar is die mense? Waar is julle? 100%. Ja, presies, presies. Ja, so. Maar ek wil graag, is daar enigiets wat jy nog graag wil deel voor ek kom by die positiewe en die feit en ek wil bietjie praat oor jou besigheid? Okay. So vertel my, hoe het Farming Blondie begin en waar kan die mense die klere en die produkte en alles, vertel my 'n bietjie daarvan en waar kom dit vandaan, en ek is baie opgewonde hieroor en ek bid en ek hoop en ek weet dat dit 'n sukses gaan wees. Baie, baie dankie. So Farming Blondie, ek is eintlik 'n plaasmeisie. Ek het geleer Dis boer waar die saam met my naam pa. vandaan kom, die Farming Blondie naam. Ja. En ek het my hare actually, ek is nou, ek sal altyd blond bly. Ek is lief vir my blonde hare, maar ek is eintlik pikswart hare. Dis my natuurlike kleur, maar daar's eintlik 'n storie aan die blonde. So die eerste vrou wat aan my verneuk het, was sy broer se vrou en sy was blond op daardie stadium. En dit was toe Willem nog 'n babatjie was. En toe het ek my hare blond gemaak om te hoop hy sal my aanvaar met my blonde hare. En it actually stuck, it grew on me. Nie die skoonsister situasie nie, maar die hare. Dit is vir die So, broer en dan nie. Moet dit nie verkeerd kry nie, moet dit nie verkeerd kry nie. En ek het toe nou ja, ek het toe nou op die plaas gewees en COVID het gekom. Ek het my autisme sentrum opgegee. En ek het toe COVID het gekom en toe het ek soos, okay, ek gaan nou 'n beeste begin koop en verkoop. Ek het nog altyd 'n plan gemaak. Kyk, ek beloof jou, ek weet nie hoe nie. Ek weet nie hoe ek dit doen nie. Kom weer Baie terug na mense jou vra my testimony toe, na die Here toe en hoe na jy die Here is, miskien is Ek dit die moet Here se maar manier. net. Ek weet ek weet soos things have to get paid. Ons moet eet. Soos dit is realiteit. So ek moes nog altyd 'n plan maak toe hustle. Ek is 'n hustler. Dit klink verskriklik, maar ek het toe nou beeste begin koop en verkoop en toe het ek 'n cartoon vroutjie gekry en toe nou Farming Blondie, want ek boer, en toe eers Boer Meisie en toe sê ek, nee, daar is so iemand, en toe ek soos, nou Farming Blondie and that stuck with me en toe het ek die page begin en ek het toe nou 120 000 followers, toe eventually toe my account geban, toe het ek 'n nuwe account begin. En toe 2024 die Januarie het ek op my weight loss journey begin en toe het ek mos nou die 63 kg verloor. Ja, dis wonderlik. Baie, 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 baie geluk. Ja, dit was 'n storie op sy eie en dit was nie vir hom nie, vir my. Ja, ek is so bly. Want ek wou aan myself bewys dat ek is goed genoeg in alles. In my gesondheid, in my gewig, in alles is ek goed genoeg. So ek het dit vir myself gedoen. Ek kon dit doen op daardie stadium en toe het ek Pretoria toe getrek. Wel, Pretoria toe gekom, van 'n plaas af, probeer by almal inpas, probeer almal happy hou. Ja, dit was exhausting op sy eie en Farming Blondie het toe maar haar brand begin bou en dan word ek 'n influencer. Dit is die aakligste bedryf. Laat ek vir julle sê, vrouens gun mekaar niks. Ek is jammer, Dit maar is vir TikTok my is so toxic. Ek Dis die post net 'n duiwel se video en ek gaan speelgrond. 100%, 100%. Maar Post en ek behalwe gaan, dit, ek kyk nie, ek kan nie. Daar's actually 'n influencer in hierdie dorp, wat my, toe ek nou nog oorgewig was, my by my kind se skool afgeneem het op soos kaskardag en gesê het sy gaan dit rondstuur en dan kry sy my in 'n winkel, dan neem sy my af en dan WhatsApp sy dit vir my, dan sê Wat sy, se rede? "O, wil jy nou by hierdie mense se klere?" Dan sê ek soos, nee, dan stuur ek dan ek is so ek wil heeltyd myself verduidelik. Ek doen dit nou nog. Dis 'n baie slegte eienskap. Ek moet myself heeltyd bewys. Dan stuur ek vir haar, hier is my proof of payment. Ek het actually die klere gekoop want ek verloor bietjie gewig. So ek wil net bietjie mooi voel. En dan sê sy vir my, nee, jy wil jouself inwerk daar. En toe het ek begin al hoe meer van hierdie vrou soos, sy's 'n boelie. Sy's absolute 100%. boelie. Dis wat mense jou noem, jy's 'n boelie. Jy gun 'n vrou niks nie. Daar kan 50 mense dieselfde Botox plek gebruik. Jy kan almal Dis okay. As die brand jou nie kies nie, dan is jy nie goed genoeg nie. As die brand jou kies, hoekom sien jy my as kompetisie? Ons moet almal 'n lewe maak. En hoe vinniger vrouens dit kan besef, ons is nie mekaar se kompetisie nie. Ons is En nie. hoe vinniger vrouens by mekaar kan staan, hoe vinniger gaan die lewe soveel makliker wees, Ag, oudjies. ek 100%. Ons is in 2026. Hoekom kan ons nie aanvaar dat ons almal kan mekaar support? Ons almal kan daar wees vir mekaar. Hoekom moet mens mekaar afkraak? En ek kan dit nie verstaan nie. En die enigste rede wat ek kan dink is dat jy so diep ongelukkig met jouself is dat jy ander mense moet afkraak om jou eie genot te kry. Dis al wat ek kan dink wat dit is, want as ek nie van iets hou nie, en daar's video's wat ek kyk wat ek dink, ek stem nie saam nie, maar ek scroll verby. Ek gaan gee nie Ja, my opinie dis 'n nie. keuse. Ek gaan nie 100%. Jy het 'n keuse wat jy sê, wat 100%. jy doen. Jy het 'n 100%. keuse, dis jou keuse. As jy nie weet wie jy is as mens nie, you ain't going to make choices, honey. Ek is baie jammer. 100%. So Farming 100%. Blondie het ek toe nou gebou en ek het toe nou haar begin, ja, toe begin influencing en dit het goed gegaan. En toe het ek my eerste klerereeks begin wat ek toe baie geld verloor het en Oh, ja, no. ingedoen was, ja, ingedoen Ag, was. dis wonderbaar. Ja, dit was verskriklik, maar weet jy wat nê, ek het nou al 3 keer wat mense gesê het, kom ons gebruik jou naam en ons doen 'n klerereeks. En toe het ek nog nie gebid soos wat ek moet nie. En ek doen nog steeds nie, maar op daai stadium en 3 keer het dit failed. 3 times it failed. I lost money, I lost friends. Ek het soveel verloor uit daai 3 kere uit en die 4de keer I'm blown away. En die Here het vir my gewys, hoekom twyfel jy jou klein gelowige in jouself dat jy dit self kan doen? Hoekom het jy altyd iemand nodig? Hoekom het jy altyd iemand nodig? Ek het ook 'n baie groot vrees van alleen wees. Ek hou nie van alleen wees nie. Ek hou van mense. Maar hoe meer ek begin besef dit is oukei om alleen te wees. Ek is Kom ek terug is na nie die tafel toe. onveilig. Dis oukei om by daai tafel te sit in jou Ek huis sit baie daar alleen. hier, dan kyk ek so, ek's oukei alleen aan Ek's die oukei, tafel. ja, 100%. Ja, so Farming Blondie het nou net begin met Temu en Shein klere. Ek het nou local suppliers met, soos ek noem, hierdie Country Road lap is baie duur, Och, is dis nie, hierdie is beautiful. local Dis suppliers. pragtig. En weet jy, ek is absolutely blown away met die mense, daar het 'n meisie 'n video's gaan maak van my en ek het nog nooit met daai vrou oor die foon gepraat nie. Ek ken haar van geen kant af nie. Ek het nog nooit van haar gepraat of ken nie daai naam nie. Ek het nog nooit 'n vriendin met daardie naam gehad nie. En ek noem dit, sy is nou op my gravy train. So please get off because hy het gestop. Hy het gestop, die gravy het vasgebrand, iets done. So ek weet nie wat se genot mense daar uit kry nie. Dis letterlik mense wat heeldag sit en kyk hoe hulle iemand anderste. Okay, hoe gaan ons nou famous raak? Julle, jy's nie famous op TikTok nie, hoor. Ek wil maar net sê TikTok maak jou glad nie famous nie, guys. Nee, jy's nie famous nie. Daar is nie so 'n ding nie. Daar bestaan nie 'n ding soos fame nie. Daar bestaan nie so 'n ding nie. Dis jou mens wees wat moet saak maak op die einde van die dag. En we all going the same way. En die Kardashians gaan ook toilet toe. Glo dit of nie. En die Grand Canyon kry ook bad reviews. Het jy dit geweet? Ek was soos, wat? The Grand Canyon van alle plekke kry ook bad reviews. So if you ever having a bad day. Ja, so Farming Blondie is huidiglik nie net besig met klere nie. Ek is nou die eerste keer wat ek dit gaan noem. Maar Okay, dis wonderlik. Ja, ek het koffiebone wat uitkom, my eie koffiebone, my Dit is eie wyn, exciting. 'n Oh, low calorie wonderlik. Cider, skincare as ook 'n make-up brand en dan 'n kollageenpoeier. So dit is Oh als my in testing goodness, ek is phases. so excited So vir jou. ja, en my parfuum, ek wys julle Ja, gou-gou, wag. asseblief. So, dis nou maar net 'n testing bottel, wat ek my parfuum Wat is die test. die reuk? Wat is die So as dit jy is hom nou baie kan so dis baie meer soos as julle die Gucci Flora Orchid ken. Ek het baie met dit rondgespeel saam met Marc Jacobs Perfect, 'n paar van sulke scents. So dis net 'n idee van wat julle kan verwag. Oh, ek So is so ja, opgewonde. Ek het met 'n company gewerk November maand. Weer eens het ek dit ek het actually Oktober begin bid en gesê, Here, verwyder, U weet hoe seer het ek al gekry met mense. U weet, verwyder mense uit my lewe uit, vriendinne wat nie daar hoort nie, mense wat vir my werk, verwyder mense uit my lewe uit. En dan gebeur dit, dan huil ek. So dan as ek so, hoekom? Dan sê ek soos, o ja, ek het daarvoor Maar wat gebid. het jy? Ja. So ek het toe nou vir 'n company begin werk en hulle het my die sterre en die maan en die son en alles beloof en ag, Lozantjie leer tog nou, sy leer so Oh, moeilik. shame. Die ou blondie leer so moeilik. Party, ek dink ek hou daarvan. Ek weet nie, ek dink ek hou daarvan om moeilik te leer. Maar hulle het vir my gesê, doen weg met Farming Blondie. Ons is 'n miljoen rand sterk en jy is niemand en ons gaan, letterlik was ek gesê dat jy gaan ons company opbou. Die nuwe een identiteit wat ons toe nou wat probeer begin het en ons gaan jou storie gebruik, maar jy mag nie jou storie deel nie. En jy moet ook Farming Blondie, jy mag nie met die brand werk nie, jy mag nie met die brand werk nie en ek was soos, Here, soos ek was Desember so stil. Hulle het niks van my gehoor nie, want ek was soos, toe roep hulle my in en soos, hoekom het ons niks van jou gehoor het? Toe sê ek soos, want ek dink nie ek hoor die nie. So, It's not my people. En dit was nog voor my klere reeks en dit het lelik geraak en dit was absoluut so lelik. Ek het soveel vriendinne verloor, ek het soveel goed verloor, but I gained so much. Ja, kyk waar is jy nou? En nou I is gained so jy jou eie much. baas en jy sê wat se klere gaan uit. Jy sê met wie jy gaan werk. Jy het nou Volle mag oor alles wat jy doen. As jy lelik met my is op my WhatsApp en jy stuur vir my nonsens, dan blok ek vir jou en jy sal nooit my klere dra nie. Sê, dis hy, daar gaan dit. Dit is Jy sal dit 100% nooit dra nie. Tensy jy dit in 'n winkel gaan koop en ek weet nie daarvan nie. Maar ek sal jou tot soos by die casinos. Hulle flag die mense by die casinos. Julle sal in die winkels geflag raak. Ek sien jou daar in die Woolworths. Ek sien jou daar Ek by gaan daar aankondig. Hoorie, Susan, is jy nou in my wat, kom weg by daai rak? Nee. Dit gaan nie werk vir jou Weg, van die blondie toe, asseblief. So waar kan mense jou klere en al die nuwe produkte, ek sal ook net jou socials onder op die YouTube video sit, waar hulle jou kan kontak en jou WhatsApp besonderhede hieronder sit. Dankie. Wat is jy die mees opgewondeste vir die toekoms, vir wat voor lê, vir wat sien jy uit? Weet jy, dat 'n man nou die dag wat ek nie goed ken nie, maar 'n baie goddelike man my gebel en gesê hy het gedroom dat hy sien hierdie verskriklike pragtige swart glasvensters, hierdie groote fabriek vir Farming Blondie en hoe die goed so uitgaan en die mees opwindende wat ek is, is my brand. Dat dit is klere, dit is parfuum, dit is koffiebone, dit is my cider, dit is soveel goed wat daar soveel potensiaal, because I built this for me and I built this for my boys, for a legacy, sodat hulle ook, ek is opgewonde dat Farming Blondie is nie net ek is nie net iemand op TikTok nie, julle. Ek is iemand met 'n droom en iemand met groot drome. Ek is I was never destined for small things, nog nooit nie. Ek weet dit. Dit is pragtig gesê. En ek dink dit is so pragtig, want ek dink nou deur alles wat jy deur is, is jy nou die suksesvolle persoon en die persoon wat nou jou regte authentic jy kan wees. Vir die eerste keer you can be your authentic self. En by allowing yourself to be that authentic self, kyk wat bereik jy. Ja, ek het So nie dis nodig om wonderlik. iemand te please nie. Niemand. Ja. Dit Ek is luister ek wonderlik. sê ek luister nie baie Jack Parow nie, maar daar's 'n liedjie wat eendag opgekom het en it kind of party daar sing ek dit vir myself hier in die huis en dan ek soos almal se lewens lyk op Instagram great. Een ding is seker, 'n fake bly 'n fake en dan sê dit, jy's 'n mermaid, don't let him call you a snoek. So ek is nie ek Dis is so waar. nie, ek is 'n mermaid. Ek Jy's gaan 'n nie dat julle mermaid. my meer uitmaak as 'n snoek nie, want weet julle, 'n snoek stink en ek doen nie. Yes, presies. Jy het jou eie perfuum net gebruik. Come on, ek bedoel. So nee, ag, weet jy, ek wil net hê dat julle as julle hierdie podcast kyk 2026 en julle kyk, as die Here my spaar, oor 'n paar jaar, dat julle net sal altyd onthou I'm still the same person. Anything I do now, it will never change me. Ek het altyd gebid vir die Here en het nog altyd vir hom gesê moet geld en sulke dinge moet my tog nooit verander nie. En dit is een ding wat ek elke dag vir myself sê, is dankie vir die Here en ek sê well done, maar to stay humble. Ek gaan nou nie daar op TikTok gaan en lag en lelike video's maak en sulke goed nie, want dis nie wie ek is nie. Daar lê nie seëning daarin nie. Daar lê regtig nie. En ek wil net I just want to be grounded, want as jy eers op die vloer was, nê, nee, jy bly eerder daar because it's your safety. Jy's ge-earth. Jy bly daar want jy's ge-earth. 100%. Don't even if you're rising from ashes, you still stay grounded in 'n manier, in 'n ander gesegde, want jy moet onthou where you came from en dit is as jy eers op die vloer lê, ouetjies, dit dis 'n harde pad. Dit is nie maklik nie. En weet jy, as jy op die vloer gaan lê, nê, jy lê alleen. Daar's niemand om jou toe te gooi met 'n kombers nie. Daar's niemand wat jou kop op 'n kussing sit nie. The people that were meant to be there, they're not gonna be there and they're not there. En dit is 'n baie moeilike ding om te besef. Dis 'n baie, baie moeilike ding. En ek dink is baie waar. Dis baie, baie moeilik. So Ja, net dit om is ja. Net om Gaan dit. Die laaste vraag wat ek vir jou het, want shame, ek wil jou regtig nou nie so Nee, lank pla nie. nee, ek Maar love dit. Ek wil nog altyd podcast en ons Ek sal is so definitief weer. bly. Ja, ek dink ons doen een met jou weight loss journey. Ek dink dit is ook 'n wonderlike, in die toekoms kyk ons na dit. En single parenting kan ons ook Single oral with parenting, because that yes. listen, Ons het nog kyk, nie eens ek drink geraak aan koffie. Ek dit nie. beloof hierdie is koffie, maar Cheers vir jou. Cheers op single parenting, guys, because it's tough. Jo. Oh, sure. Maar my laaste vraag vir jou, en ek dink ons almal probeer en ek weet jy probeer ook net plekkie in hierdie wêreld kry en jy weet, my groot ding is om ander mense te kan verstaan, want ek dink as jy begrip het, dan you'll be kinder. Ek dink dit is die onkunde wat jou hierdie lelike mens maak en as mens net probeer ander mense se stories verstaan en net luister, dan dink ek ons kan baie meer kindness in hierdie wêreld hê. So wat is een motto of sê ding of phrase wat jy wens ander mense kan toepas in hulle lewe wat die wêreld 'n mooier plek sou maak? We are all broken. We are all broken. It takes nothing to be kind. We are all broken. Ja. Dis baie mooi. Net nie almal Dit is so waar. Net nie almal deel hulle storie nie. Elke persoon op TikTok, Instagram, Facebook, elke persoon het 'n storie. Ons elke almal deel dit net. Die vrou op die plaas, die vrou wat ry op die grondpad, die vrou wat sit en huil en wag vir 'n reënboog, die vrou wat alleen in 'n koffieshop sit want sy weet nie of sy wil huis toe gaan nie, die vrou wat wag vir 'n boodskap om te hoor of haar seentjie sy laaste asem uitgeblaas het of haar dogtertjie. Ons almal het 'n storie, maar ons 100%. almal deel dit dalk net nie. We are all broken. It takes nothing to be kind. Sjoe, dis baie mooi. En hoe mooi sou dit nie wees as ons kon praat oor ons brokenness nie en ons support kon kry wat eg en waar is en nie, soos jy sê, die gravy train ry nie. Hoe mooi sou dit nie dan gewees het nie? En hoeveel mooier Maar sou dit nie trots. gewees het? Ja. Maar trots, wat gaan die mense dink? Right, imagine nou jy's nou daai girl wat nou op TikTok gegaan het en nou iemand gaan beswadder het. Jy het nou my gaan beswadder oor twee hempies. Jy het jou refund gekry, maar jy ken nie my storie nie. Jy weet nie dat ek probeer my kinders aan die lewe hou nie. Jy weet nie dat ek miskien nie gesond is nie, iets wat niemand van my weet nie. Jy weet nie wat ek deur is nie. Jy het miskien nog nooit gepleit vir jou lewe nie. Jy was miskien nog nooit in my situasies nie. It was settled. It takes nothing to be kind. En weet jy, ek dink self sy is broken, but ek is nie kwaad vir haar nie. Ek het niks lelik te van haar te sê nie. Mense stuur vir my, dan sê ek so, asseblief, iemand stuur nou aan vir my weer 'n link van 'n video. Ek sê, kan julle asseblief ophou? Ek kry nie genot hierin nie. Ek lees nie die comments nie. Ek kyk nie die video's nie. En dis een ding wat mense nie van my weet nie, is ek kyk nie TikToks nie, actually. Ek kyk nie TikToks nie. Sjoe, dis Ek doen actually interessant. nie. Ek hou nie daarvan nie. Ek kyk Dis eintlik toxic. baie min. So toxic vir my. Ek voel net dit dreineer my mens wees so baie, want we are all broken. And then when broken people come together, die lelik en Sonder die support. haat en we are all broken en dis hoekom ek dink mense kan in 'n mate relate en dis hoekom ek so real en raw wil wees die heeltyd om te wys dat julle, dit is soos ek het soos I'm not having a good day. Ek wil nie vandag 'n ma wees nie. Ek wil nie, maar ek moet. Ek weet nie waar ek die kragmeter piep na hulle 3:30. Ek wag vir 'n POP om in te kom. That's reality, girls. The world is broken. We just need to be kind. Dit is ons almal het 'n storie. Ons almal gaan deur ondervindinge. Ons almal het iets wat ons kan onthou wat ons gebreek het, of dit nou 'n vriendin of iets was in ons kinderdae, of ek dink ons moet net bietjie meer voor jy praat. En my ma het altyd gesê, "Is it true? Okay, ja, miskien, but will it be kind and will it be necessary?" Gaan dit nodig wees? Is dit nodig om so ver te gaan, om so lelik te wees? Nee, dit is glad nie en ek kan dit vir jou oor en oor antwoord. En voor ek goed post deesdae, Dan sit ek hier, dan dink ek, "Oef, ek wil nou so graag iets sê. Ek moet hierdie voice note Want speel. dit Ek is soos moet hierdie mense dit die is hierdie waarheid sê. Ja, Ek dit wil die is amper waarheid praat." Ja, dit is hierdie human need to be, ek moet vir julle die waarheid vertel. Ek moet myself Want ek verdedig. kan. Ek kan. Ek haat onregverdigheid. Dit is die een ding wat ek verpes op hierdie aarde, is onregverdigheid. Moenie my beskuldig van iets. Dis een ding, onregverdigheid. Moenie, ek skree huil, so kwaad word ek hier alleen. En dan moet ek myself, dan sit ek my fone weg. My een baas toe ek 18, 19 was, ek was 'n PA vir 'n director in 'n company en hy het vir my gesê, "Never send an email when you're mad." And I've always applied that. Tot vandag toe, ons het nou WhatsApps. Nou wil ek sê, kan julle mense ophou TikToks maak when you mad? Ons e-mail Ja, miskien nie dis 'n meer goeie nie, idee, maar hou op. Hou op TikToks maak 100%. as jy kwaad is, want dit die skade, dit is net hou net aan en it's such It's a en ek kyk 'n snowball. live, ek kyk 'n live hierdie week van 'n vrou op TikTok. En sy sê, "Where's the people that used to be kind? Where's the videos that you woke up to and it's motivational en jy wil kyk en jy het dit nodig? Nou scroll jy deur die For You page en dit is net die en vloek en die en dit en die en dat en where's the kind people?" En toe het ek gaan comment, dis waar, tannie, dis baie waar, in haar live, en ek het gaan sê, ek ken glad nie die tannie nie, ek weet van haar, maar en ek het net gesê soos, dis so waar. Dit is soos, waar is die mense het dit nodig. Soos op 'n dag wat jy so alleen voel, is daar vrouens wat miskien my video gaan sit en kyk en soos, ek is eintlik nie alleen nie. Ek voel presies so. Ek weet ook nie wat ek môre vir lunch gaan inpak vir my kinders nie. Ek 100%. weet ook nie waar ek wil my kinders graag uitvat om iets te gaan doen, maar ek kry ook nie maintenance nie, maar daar is maniere. Ek is nie alleen nie. Soos baie vrouens dink julle is alleen, julle is nie alleen nie. En En nou as ons judge, net ek kan dink saam oordeel. staan. Och, ja, dis verskriklik. Mense, ek maak 'n video van my klere, dan het ek hunters boots aan. Ja, guys, dan sê die vrou vir my, sy sê nie, "Sjoe, dis 'n mooi outfit," ekskuus. Sy sê nie, "Sjoe, dis 'n mooi outfit," of sy sê nie she could have, jy kan kies wat jy sê. 100%. Will it be kind? Will it be necessary? Sy sê, hunters boots, dis dan so duur." Toe sê ek, "Het jy die outfit gesien? Het jy die outfit gesien? Or did you choose, het jy gekies om te kyk wat jy kan fout vind in hierdie video?" Presies wat sy You gedoen looked with het. the intent. You looked with the intent om fout te vind. As ons net na 'n video kan kyk en dink, "Sjoe, sy het eintlik mooi." En daai girl wat daai video van my gemaak het, sy het die mooiste blou oë. Sy is die mooiste girl, die mooiste girl. Maar sy spoeg soveel haat. Dit maak my hart seer, want sy's die mooiste. Ek kyk na haar en ek dink, "Wow, sy's so mooi." Sy's regtig mooi. Sy het die mooiste blou oë. Ek wou nog altyd blou oë gehad het. Life ain't fair, guys. Ek leer my kinders. Soos life, sy's die mooiste. Sy's pragtig. Sy's regtig 'n mooi girl. Maar wat baat jy nou hier uit? Okay, fine. I messed up. Ek het jou order Dit is verkeerd gekry. Ek okay. het jou Dit is gerefund. I okay. made a mistake. Nou hamer jy. Luister girl, die gravy train staan al lank al. Hy is van die spore af. So jy dit help nie eers jy probeer hom ry nie. Jy's pragtig. Maak content van life en van maak content op oor ander goed. Ek bedoel, jy het ook baie followers. Mense het jou vir 'n rede gaan follow. Go back to those roots and focus on that again. Don't change to fit with people. People needs to change om soos jy te wil wees, bedoelend dat in 'n goeie lig. So sy is so mooi en ek sal love om dit vir haar te sê. Ek hoop sy luister hierdie en jy's beautiful, maar jy moet net fokus op die meer op beter dinge in die lewe. Regtig. Ja, definitief. Ek kon dit nie beter sê nie. Maar baie baie dankie. Dit was 'n ongelooflike voorreg om jou storie te kon vertel en vir jou om jou storie te kon vertel, en Was my ek voorreg. weet dat daar iemand daar buite is wat hierdie gaan kyk en gaan sê, maar ek gaan ook nou daai stof agterlos. So baie dankie vir jou inspirasie en baie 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 geluk met jou klere reeks en alles wat nou nog kom. Ek is so Baie opgewonde dankie. vir jou en ek weet dit Baie, gaan 'n baie sukses wees en ek kan nie wag om te sien wanneer jy daarbo is en it's just all Wonderful. Nee, ek gaan nooit daar bo wees nie. Dit Jy gaan my nee, altyd onder kry. Ek wil nie eens upstairs in 'n fabriek sit nie, ek wil onder sit. Want ek is so bang om af te val weer, want ek het hard geval al in my lewe. En net 'n laaste ding, my logo is Och, wat ek het gou so maak. Oh, hoe Kyk, gaan ek net nou so so bietjie maak? die kant toe. Die kant, ja, dis hy. Ja, okay. So Och, dis die girl beautiful. staan alleen. Okay, sy staan alleen en sy's okay. Sy staan alleen en sy's okay. Ja. En well done. En ek is so ongelooflik trots op jou en ek wil vir jou sê dat alles wat jy nou gedoen het, het jy self gedoen. En dit is Met die Here. Ek ongelooflik. kan niks aan hom doen nie. Ek weet nie, ek sou nie hier gewees het nie. Beloof vir julle. En dis 'n ongelooflike storie en dis jou testimony. En ek hoop net dat die mense daar buite jou storie net sal verstaan en sal luister. En dalk volgende keer net, sy het 'n fout gemaak, dis oukei. Jy weet, ons almal maak foute. Skril verby as jy nie daarvan hou nie. En regtig net begrip het van iemand anders se storie. So baie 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 dankie. dankie. Baie baie Was dankie en ek wonderlik om en jou te sien. En ek het gisteraand aan daai liedjie gedink van, ek dink is iemand wat sê, "Where is the love?" Soos, where is the love? Daar's 'n Ek dink dis liedjie. Ek het Akon of gisteraand iets, in die dink huis ek. hier gesing. Toe sê ek soos, "Lizaan, jy kan nie sing nie, maar niemand is hier nie." Soos, where is the love? Soos, guys, asseblief, if you can be anything, be kind. Laugh a little more, cry a little less en dan choose people who make you laugh and not cry. Ek asseblief vir julle. Baie dankie. Baie Jy is dankie. amazing en ek hoop vir jou alle sukses. Dankie dat Baie jy dankie. hierdie gekies het om ons stories te deel, want dit vat baie van jou ook en ek weet dit vat ook dit is ook vir jou iets wat jy moes besluit, ek gaan dit doen, and you did it. En kyk, hier's jy. 100%. So dankie En dit dat is jy my dit vir eie my oopgemaak het. Genesingsproses. Dit is die rede hoekom ek dit gedoen het, vir my eie Wel, ek sal jou genesing. eendag bietjie jou storie vra en dan kan ons Vertel ek my ek sal storie. letterlik PE toe kom en ek sal kom sit in jou Ek studio en waardeer ons gaan dit. lekker gesels. Baie dankie. Dit was ongelooflik lekker. Baie baie dankie. Baie En dankie. ons Alles praat wat gou mooi weer, is. definitief. Ons gaan Baie dankie. definitief. Baie Dankie. dankie. Bye julle. Bye bye. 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 Staan nog jy? Staan nog saam.